Welkom by die Luister-meditasies vir Lydenstyd. Ons bevind onsself tans in die groot Lydensweek op pad na Goeie Vrydag en Paassondag. En vandag is Donderdag, wat ook as Heilige of Witte Donderdag bekend staan. Die skrifgedeelte waarop ons fokus is Johannes 13 vers 1 tot 17. Ons bevind ons inderdaad op die dag voor Goeie Vrydag, 'n dag voor die pyn en die lyding en die smart van die kruis. En voordat ons vorentoe kyk, staan ons eers terug. Fokus ons eers op dit wat verby is. Ek wil jou uitnooi om nou, as inleiding, vir 'n oomblik na te dink oor die afgelope week. Oor Palmsondag met Jesus se intog in Jerusalem op 'n donkie, met kinders wat Hosanna uitroep. Oor die res van die groot lydensweek wat gevolg het. Wat het in hierdie dae met jou en in jou gebeur? Vra God om jou ook vandag opnuut hier te ontmoet. Genadige Jesus, U wat die sonde van die wêreld wegneem, gee aan ons U ewige rus. Amen. Ons luister ook nou na die Latynse woorde van hierdie gebed in die lied Pie Jesu.
Johannes 13 vers 1. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duivel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed aangetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jesus antwoord hom, Wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jesus vir hom, As ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. En Jesus sê vir hom, Hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai, daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here, en julle is reg want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle. 'N slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Ek wil jou uitnooi om as eerste ronde van nadenke jouself in die skoene van die disippels te plaas. Wat sien jy raak? Wat gebeur in jou en met jou as Jesus die waterskottel en handdoek neem om jou voete en die voete van die ander saam met jou te was? Dink binnend hieroor na. Jesus sou in hierdie aand nog baie praat. Ons lees later in Johannes dat hy in lang diskoerse sy hart hier aan die tafel sou uitstort. Maar dit is opvallend dat die was van sy disippels se voete meer as blote woorde doen. Sy optrede en nie sy woorde nie, spreek tot die hart van sy vriende. In hierdie sakramentele gebaar sien ons Jesus se woordeskat in aksie. Sien ons die woord wat vlees word. Sien ons hoe Jesus ware liefde beliggaam. Hierdie selfde beliggaamde liefde word ook aan my en jou gebied. Hoe stel ons onsself oop om die geskenk en die genade van hierdie liefde te ontvang? Praat gerus in gebed met God hieroor.
Heilige Donderdag staan ook in Engels as Maundy Thursday bekend, waar die woord Maundy afkomstig is van die Latijnse woord mandatum of opdrag. Mens kan amper ook in Afrikaans die woord mandaat hierin hoor. Ons hoor ook in vandagse tekst 'n oproep om te doen soos wat Jesus doen, 'n opdrag om te dien soos wat Jesus gedien het. Wat beteken die oproep vandag vir jou? Waar word jy geroep om te dien en om spreekwoordelik ander se voete te was? Dink gerus biddend hieroor na. Kom ons bid saam. Genadige Jesus, wat die sonde van die wêreld wegneem, mag ons rus in U liefde. Amen.